bly dat jy hierdie week saam met ons kuier by Inspireer, waar ons praat oor God is by jou. Jesaja leer ons dat ons het nodig om God te herinner aan sy beloftes, en ek glo jy weet in hierdie tyd is nie omdat hy vergeet nie, maar is omdat ek en jy baie keer vergeet. En vandag wil ek jou herinner aan 'n belofte wat Jesus kom maak het. Matteus 28 vers 19 en 20. Hy sê: "Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld." Kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Dis Paulus wat by geleentheid sê, ons lewe deur geloof. Ons lewe deur geloof en nie deur wat ons sien nie. Baie keer voel ek en jy seker goed. Ons ervaar sekere goed. En God het ons gemaak met emosies. Maar my en jou emosies is altyd ondergeskik aan die waarheid van God se woord. En sy belofte wat Jesus 2000 jaar teruggemaak het, is nog steeds vandag die waarheid. Ek is met julle tot aan die volëinding van die wêreld. Daarom kan ek en jy elke dag opstaan. Daarom kan ons ons kop oplig. Daarom kan ons hierdie wêreld in die oë kyk met die wete, ek doen dit nie alleen nie. Ek is nie aangewese op my eie krag en my eie vermoë nie. Ek doen dit in en deur sy krag. In en deur die feit dat hy beloof het. En deur die eeue is hy 'n waarmaker van sy woord. Dit wat hy sê, dit doen hy. Hy is nie 'n mens dat hy sou lieg nie. Hy het gesê, ek is met julle tot aan die volëinding van die wêreld. Mag jy beleef hoe God jou by die hand vat elke dag. En hoe jy in geloof jou hand in sy hand plaas en weet dat sy plan is altyd soveel beter, soveel groter as my en jou plan. En toelaat dat hy ons rig, dat hy ons lei, dat hy ons die pad wys, dat hy voor ons uitgaan in Salomo se woorde, ons paaie sal gelyk maak. Vandag wil ek jou herinner, God is 'n waarmaker van sy woord. Hy hou sy beloftes en hy het gesê, ek is met jou tot aan die volëinding van die wêreld. Bless you.